noot vir noot. Gee my so een noot en dan gat sy. Dankie julle, ons waardeer dit. Ja. So lekker om die naam van die Here groot te maak. Here, gee my net 'n teken van lewe. Dan vat ek dit, net 'n teken, Here. Die kleinste teken. Amper preek ek nou vir julle 'n trouese preek. Dit gaan nou nie werk nie. Maar vanoggend is dit 'n kort diens, 'n korte diens wat ons weet julle moet eet. Maar ek wil vanoggend het ek regtig hierdie week gesit en ek het die mooi Afrikaanse woord wat my Afrikaanse juffrou van so trots op my is. Verby. Oor dit wat ek vir julle bring. Ek hoop ek sê dit is 'n regte, okay, ja. Ek was in die F-klas, so dit was nie vir ons belangrik hier solank jy werk ingegee is. En ek sit hierdie week en ek vra vir die Here, wat moet ek met ons kom deel op ons jaarafsluiting? Wat moet ek vanmôre met ons kom deel oor die jaar wat ons gehad het van diepte? En waar was ons en wat het ons gedoen? En ek gaan nou vir julle 'n klomp mooi stories vertel en 'n klomp goed doen, maar ek wil eers vanmôre met jou weer kom herinner en 'n opsomming kom doen van ons preekreeks, want ek kan by jou beloof, wie kan onthou wat is ons jaar tema se vers? So tussen Genesis en Openbaring. Okay, ek gaan dit sê, dis onder die E's. Daar sê Tannie Lin. Efesiërs. Julle moet teruggaan na julle kalenders toe. Maar Efesiërs 3 was ons jaartema se vers en wat die Here met ons kom deel het oor die feit van hierdie jaar wil hy ons dieper vat en die diepte van sy liefde wys en al die dinge. En vanmôre is ek so oortuig in my hart dat ons moet dit so 'n bietjie revisit voor ons die jaar klaar maak, want ek kan jou beloof dat ons as kerigma het dit gaan doen. En as ek bedoel ons as kerigma beteken dit as die Here vir my 'n jaartema gee, dan doen ek wat die jaartema gesê het. So kom ons bid vir die kos. Die Here is net hier vir dit. Maar hoor gou my hart vanmôre. Want jy sien Efesiërs 4 vers 3 begin, hy sê, om hierdie rede buig ek my knieë voor die Vader, aan wie ek elke familie in die hemel en op aarde aan sy naam ontleem het. Nou wil ek dit vir jou kom sê, Paulus kom op sy knieë, en hy bid hierdie gebed. Want hierdie is 'n gebed. Hy sê, wat bid hy? Hy sê, mag hy julle uit die rykdom van sy heerlikheid gee, om deur sy gees versterk en geestelik met krag te word in julle innerlike. Hoor gou wat sê hy? Hy sê nie in dit wat jy kan kry nie. Nee? Nou dag lag ek so vir so ouetjie, ek kyk so video. En hy sê, hy soek 'n Mercedes-Benz, hy soek 'n Mercedes-Benz, hy soek 'n Mercedes-Benz. Sy ma vra na wat vir hom, hoekom soek jy 'n Mercedes-Benz? Niemand wat ek ken het 'n Mercedes-Benz nie. Toe sê hy, nee, eintlik wat hy bedoel is, hy wil bediening toe gaan, want die pastoor ry 'n Benz. Toe sê ek so, sjoe. En op 'n oomblik praat die Heilige Gees met my. Want jy sien, baie keer wil ons dit hê wat die Here kan gee, voordat ons die Here wil hê, van wie elke goeie gawe afkom. Nou nie julle nie, ek praat ons nou met ander kerkmense. Hy sê, ek wil hê julle moet hierdie verstaan, sodat Christus deur julle geloof in julle harte kan woon, en mag jy, nadat jy gewortel en gegrond was in liefde, ten volle in staat wees om saam met al die heiliges, die breedte, die lengte, die hoogte en die diepe van sy liefde te kan begryp. Nou ek dink die Paulus het besef wat hy hier bid nie, want dit is onmoontlik om die breedte en die liefde en die hoogte en die diepte van Christus se liefde te ken. Dit is onmoontlik. Maar hy sê ons kan saam met die heiliges uitroep. Wat verwys hy na? Hy verwys na Openbaring toe, want Openbaring sê sodra die engele hulle self neerbuig en weer opkom, dan sê hulle heilig, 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 want hulle sien elke keer iets nuuts. Daardie woord vir heilig in die Grieks beteken anders, anders, anders. Ek sien elke keer iets anders. Hy sê sodat ons saam met hulle, want dis die heiliges waarvan hy praat, mag ons saam met hierdie heiliges heeltyd sê, heilig, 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 want die Here wys iets nuuts elke dag vir my. Hy sê die liefde van Christus kan leer ken wat kennis ver oortref, sodat jy vervul kan word tot in alle volheid van God. Nou aan hom wat in staat is om oorvloedig meer te doen as alles wat ons durf vra, dink of volgens sy krag wat in ons werk, aan hom kom toe
al die eer in die kerk en in Christus Jesus deur alle gesandte tot in ewigheid. Amen. Nou wil ek vandag vir jou hierdie kom sê, dis 'n gevaarlike gebed wat Paulus bid. Hoekom? Want as ek na die kerk kyk, die globale kerk, dan mis ek vir Jesus. Dan mis ek die feit dat hy nog die middelpunt is, dat alles oor hom gaan. Ek sit in hierdie week en ek gesels met iemand, hy kom deur die dorp, en hierdie week 2 pastore by my gekuier, hoor, net dat julle weet. Wil dit maar net noem. En ek drink gou koffie saam met hom, en hy vertel vir my van dit wat hy beleef in die bediening. En ek luister sy storie, en ek kyk, pastore kan moan hoor, as hulle mekaar kom, die mense, en die dat, en dan eindig hulle gewoonlik by geld, en allerlei goed. En ek sit en ek luister sy hele storie, en die Heilige Gees maak my letterlik stil, want ek wil 'n paar keer opgestaan en gesê, ja, maar ek dink nee, kom ek luister die hele storie uit. En hy vra toe vir my na sy storie, wat ek dink 45 minute was. Vra hy vir my, hoe gaan dit met jou? Ek sê nee, ek skaat nie bekommerd oor my nie, ek is bekommerd oor jou. Hy sê by hoekom? Ek sê vir hom, jy het hierdie hele storie vertel vir my van jou hele kerk, wat julle doen, waarmee julle besig is, waartoe julle gaan, waarom julle doen, wat julle jaartemas, wat julle preek, wat julle sing. Jy het al hierdie goed vir my verduidelik, en toe verduidelik vir my, hoe sukkel jy, en hoe kwaad jy vir jou vrou en jou hond en jou jackrass, maar nêrens in jou hele sin het ek enigstens gehoor, waar gee jy plek vir Jesus nie? En hy kyk my so aan en hy sê vir my, wie dink jy is jy? Ek sê vir hom, welkom, ek vat 'n minuut en ek vertel jou. Wie dink ek is ek? Ek is hy wat God gekies het om te doen waarvoor hy my geroep het. Ek is hy wat kom verklaar dat hy gee Egipte as losprys vir my. Ek is die een wat sê, hy het my by die naam geroep, jy is myne. Ek is die een wat sê, dat ek sal tot in lengte van dae in my Vader se huis wandel, en jy sal niks aan my doen as gevolg van dit nie, want ek weet wie ek in Jesus is, en ek weet waar Jesus my toelaat om te doen wat ek moet doen. Wanneer doen jy dit? Needless to say, het hy gevra vir die rekening. En ek sê toe vir hom, ek wil nie jy moet my kwaad wees nie, ek wil jy moet, want hy het gekom met die idee van, hoe gaan ons kerke hande vat, en hoe gaan ons saamwerk, en hoe gaan ons sê vir hom, ek werk nie saam iemand, wat Jesus nie eerste stel nie. Want jy sien, hierdie is nie 'n sisteem nie, hierdie is nie 'n besigheid nie, hierdie is my en jou aanbidding tot hom, wat dit waardig is. En ek vra vir hom, wanneer laas het jou diens gegaan oor Jesus, en prys die Here, ek kan getuig dat ons in hierdie kerk, in hierdie jaar, het plek gemaak vir Jesus. Ons het seker gemaak, hy kom eerste. Ons het seker gemaak dat hy doen wat hy wil, en dan kan ons dalk, as ons 'n geleentheid kry, doen wat ons wil. Amen. En ek beleef dit so in my hart. En wanneer Paulus hierdie gebed skryf en hy op sy knieë neerval, het hy hierdie diep eerbied vir wie die Here is. En hy bid hierdie buitengewone gebed, dat ons innerlik versterk sal word. Hoekom begin ons daar? Want as ek en jy aan die wêreld moet vat, dan vat ons strooihalms. Maar wanneer ons hier saam met die Heilige Gees in ons gees iets ervaar en iets beleef, wil ek vanmôre vir jou sê, dan kan niks dit wankel of breek nie. Amen. Die lekker ding van dit is dat wanneer ons gegrond is en gewortel is in die liefde van Jesus, vir die breedte, die lengte en die hoogte en die diepte van wie hy is, dan kom ons op 'n plek wat ons sê, u liefde wat alle kennis oortref. Wat sê hy daar? Hy sê, hou op jy slim wees. Ek ken jou beter as jy jouself ken. Hou op 'n kompromie aangaan met my. Want ek weet jy gaan dit nie kan volhou nie, want ek het jou geskape, ek het jou gemaak. Hou op kom met verskonings en redes. Ek beloof Here, as jy my hierdie keer help, dan sal ek hierdie los. Nee? Dit is my so interessant. Met die Here is daar nie 'n kompromie nie. Hy sê dat my goed en dierentyd is nie elke oggend. Hy worry nie oor jou sonde van gister as jy dit vanaand bely het nie. Want hy sê, ek vat so ver so ooste van die weste af, is weg van jou af. Kan ek en jy as kind van God ophou leef as krippeling? Kan ons leef as oorwinnaars? Dan sê hy, eintlik sê Paulus, ons kan dit nie meet nie. Dis eintlik wat hy op 'n mooi manier, op 'n diplomatisiese manier vir my en jou kom sê. Maar ek wil vanoggend vinnig stil staan met net so 3 punte en ek is amper klaar, ek beloof. Die diepte van Christus in die kerk en sy liefde vir my en jou. Want ek wil vandag vir jou sê, ek en jy kan die liefde van Christus beleef en ons kan dit sien, maar dis nie 'n oppervlakkige liefde nie. Dis nie daai kerkgroetliefde nie. Ken julle die kerkgroetliefde? Ken julle die kerkgroetliefde? Hey, Craig, goed en jy man? Mooi.
Nee? Ek vang myself nou die dag, ek is diep in gedagte, hierdie week is ek op 'n mission. En ek is heeltyd so diep in gedagte, maar my gesig sê ek is nie hier nie. En ek staan so en iemand kom by die winkel letterlik so, en hulle kom so voor my in. Hallo! En ek sê, hey, hallo, goed en jy? Sy sê, ja, ek het 5 keer gegroet. Waar was jy nou? Ek sê, ek was nie hier nie. Ek was nie hier nie. Sy sê, maar ek is daarom bly jy smile. Ek sê, nee, dankie, ek ook. En ek wonder met myself, as hy hierdie liefde vir my en jou verduidelik, as hy praat van hierdie liefde wat ek en jy het, wat nie oppervlakkig is nie, wat nie net mooi woorde is nie, maar wat 'n liefde wat verklaar dat hy het gekom. Hy het gelei, hy het gesterwe, hy het opgestaan en hy het vir my en jou die ewige lewe gaan kry toe hy die sleutels uit die dood uit gaan haal het. Kan ons met daardie liefde glimlag? Kan ons met daardie liefde verklaar wie Jesus is? Okay, ek sal alleen smile. Kan ons net met daardie oorwinning van Jesus wat aan die kruis gesterf het en kom doen het wat hy gesê het hy gaan doen, mag daardie liefde in ons hart wees, want daai is die diepte waarvan ons gepraat het hierdie jaar. Daar's die liefde wat ons wil wakker maak hierdie jaar. Want jy sien, sy liefde gaan nie net tot by jou sonde nie. Dit gaan verby dit. Hy sien dit nie. Want jy sien, ons gebrokenheid, ons vrese, ons teleurstellings, ons verlede, verander nie sy liefde nie. Ons gebrokenheid, ons vrese, ons teleurstellings en ons verlede, verander nie sy liefde nie. Ek wil hê jy moet dit sê, dat jy dit kan glo. Want ek sien die kinders van die Here loop so rond, oeg nee, my verlede. As jy tog maar net my sonde ken. As jy tog maar net weet wat ek dra. Dan sê ek soos, Jesus het die kruis gedra, ek weet nie waarmee is jy besig nie. Nee? Want ons het hierdie morbiedheid in ons gees. As kinders van die Here, ons moet tog so afwagtend wees en vraend en terwyl hy sê, ek en jy is veronderstel om te stap in die oorwinning wat hy vir ons gegee het, en te sê, ek sien hierdie gat, ek sien hierdie las, ek sien dit wat jy dra, maar ek wil vandag vir jou sê, ek het nog nie verander nie, jy het, maar ek het nie. Jou omstandighede het, maar ek het nie. En ek wil vandag vir jou kom sê, die lewe is vol storms, glo vir my. Ek en my vrou is in 'n storm wat sy seile geskeer het op die bootjie, maar ons roei, papi. Hoekom? Want die God wat ek dien, sy beloftes het nie verander nie. Al het my omstandighede, al is my gees, al is my gedagtes so bedroef en vasgevang en ek voel dat ek nie aan die einde kan uitkom nie. Al verstaan jy en jy sit rond en sê, Here, waar is jy? Maar nog steeds, sê hy, kan nie nader aan jou kom as wat ek is nie. Maak my 'n prioriteit in die omstandighede nie. So, preek ek nou lekker vir myself. Ja. Want die liefde wat ek en jy dien is 'n liefde wat optree, is 'n liefde wat herstel, is 'n liefde wat dra, dis 'n liefde wat reinig, dis 'n liefde wat red. Dis wat dit is. Ek is gisteraand vinnig, ek weet nie hoekom nie, ek ry by mense op pad huis toe en die Heilige Gees sê vir my stop gou by die garage. Ek sê maar ek het niks by die garage te doen nie. Ek het niks by die garage gaan doen nie. Ek gaan huis toe nou. Moeg nou. En ek stop by die garage en ek staan in die ry by die til, maar ek het niks in my hand nie. Niks. En ek staan aan die ry en ek sê, Here, is nog steeds hier? Ek wil net jou sê ek is hier. Jy het my nog gestuur, ek het gekom, wat gaan aan? En dan staan 'n ou wat onmenslik lank vat by die til. En almal wat die ry raak nou al, jy weet, daai tannie wat staan met haar brood. En dan kyk hulle om vir jou en dan sit soos jy weet, jy ken daai mense. En ek is soos okay, ek moet iets doen. En ek stap na die auto en ek sê vir hom, hoorie buddy, wat gaan aan? Wat's fout? Ek sien jy sukkel. Nou het hy hele my bankkaarte daar by hom, nee. Dit lyk soos Uno. Ek sê, wat gaan aan? Hy sê, nee, hierdie kaarte wil nie werk nie. En een van hulle, ek sê, hulle almal is dalk leeg. Hy sê, nee, dit is dalk so. Ek sê, wat wil jy hê? Hy sê, nee, hy wil net vir hulle gevra het, hoeveel geld kan hulle swipe? So nou, hoor gou, swipe hulle 'n bedrag elke keer op die kaart, om te kyk of dit deurgaan. En as dit deurgaan, dan gaan hy vir daai bedrag koop. En ek is soos, Here, why you sent me here? En ek vat vir hom en ek sê vir hom, wat wil jy hê? Hy sê, nee, ek soek net dit. Ek sê, nee, dis wat ek jou gevra het nie. Ek vra, wat wil jy hê? Wat is jou begeerte? Nie vir vanaand nie. Wat wil jy hê? En hy sê vir my, nee, hy soek dit en dit en dit. Ek sê, okay, is reg. Gaan pak jou trolley. Here, nou soos by Sasol Garage, nee? So jy Pick n Pay met 'n smart shopper, nie? En daai man pak vir hom mandjies, nee? Dis brood, dis seep, dis tandepasta, dis groceries.
En ek staan, ek soos, Lord Jesus, woo, keep me. Want ek is in so finansiële storm op die oomblik en die Here is soos, gee, en ek is soos, o, Jesusie. Julle en daai man pak. En hy pak daai hele ding en die Here sê vir my, jy preek môre oor diepte. Ek kom toets gou jou hart vanaand. Ek sê, Here, maar jy weet, en almal wat my ken, ek het nie 'n probleem met gee nie. Maar dit raak moeilik om te gee wanneer jy soos, nou gaan ek Uno speel by daai til. Julle en daai man gaan. En hy pak vir hom. Ons kom by die til en nou, Steven, die ouetjie wat daar werk, hy ken my. Hy sê, "Tja, ndate." Ek sê, "Tja, Steven." En hy dit. En toe aan die einde kom sê hy, "O ja, en 'n pakkie Pall Mall blou asseblief 2." Ek is soos, "Woe." Wat vir jou sigaret ook? Ek vra vir met jy lighter ook? Nee. En 'n lighter, R11.99. Ching ching. Sê die lighter by en ek gee vir hom al daai goed. En hy het die sakkies beet. Ek sê vir hom, "Hoe gaan jy dit nou vervoer?" Hy sê, "Nee, hy het 'n trolley hier langs aan, dis sy vehicle." Ek sê, "Nee, dis mooi." En ek vra vir hom, "Maar wat was jou begeerte?" Hy sê, "Nee." En ek kyk deur sy goed en ek sien hy het vir die hele gesin gekoop. En hy het 'n klomp goed gekry daarin. Ek sê vir hom, "Nee, is reg maar. Kan ek net vir jou iets sê?" Ek sê, "Jou begeerte was aardse dinge." Hy sê, "Ja, dit is wat ek nodig het." Ek sê, "Maar kan ek jou gou voorstel aan hom wat jy nodig het? Kan ek jou gou voorstel aan die verlosser? Kan ek jou voorstel aan die Jesus wat jou lewe gaan red, wat seker maak dat hierdie nooit weer dieselfde gaan wees nie?" En hy sê vir my, "Dis my hartsbegeerte." En ek vat hom en ek begin vir hom bid en hy val op sy knieë neer by sy groceries en ek sê vir hom, "Nee, weet, dis nie ek wat dit vir jou gegee het nie. Dis die Here wat hierdie vir jou gegee het." En ek bid vir hom en ek lei hom na die Here toe. En hy sê vir my, "Dankie," en ek ry daar weg en ek sê vir die Here, "Here, jy weet ek het nou glad nie gevoel soos wat jy nou gedoen het nie." En die Here sê vir my, "Jou gevoelens, jou bekommernisse, jou vermoëns het ek nie nodig nie. Ek het jou nodig. Ek het jou nodig om ja te sê. Ek het jou nodig om 'n verskil te maak waar jy gaan." En ek sê, "Okay, Here, maar nou het ek niks gekry by Sasol." Ek kry met die kar. Ek ry huis toe en ek lê in die bed en ek is net in my gedagtes. Want jy sien hoe dieper ek met die Here kom en hoe meer gewortel word in die Here, wil ek vandag vir jou sê, hoe meer word Jesus Christus sigbaar in jou lewe. Want jy sien, hoe meer ek vergewe, hoe meer ek dien, hoe meer ek aanbid, hoe meer ek gehoorsaam is, hoe meer ek ander lief het, hoe meer en hoe dieper word die liefde van Jesus vir my. Want sonder hierdie wortels is daar geen vrug nie. Jy geweet dat 'n boom nie net opgroei nie, hy groei eers af. Voor ek en jy kan vrug dra, moet ons eers wortels skiet. Ons moet eers wortels hê wat afgegroei het, voordat ons kan opgaan. En ek wil vandag vir jou sê, ons is so nie lus vir af nie. Ons wil net heeltyd op, vrug. Dankie Here, ek wil hê. Nie die waarheid nie. Terwyl die Here sê, ek wil hê jy moet afgroei. Ek wil hê jy moet dieper raak. Want hierdie liefde het een doel, en dis om God te verheerlik. En ek sluit vanmôre af met hierdie, Paulus sluit af, hy sê, aan hom wat die mag het om te doen ver bo alles wat ons bid of dink, of aan hom al die eer kan gee, wanneer ons in diepte van Christus Jesus is, dan kan ons net aan hom, wat ver bo wat ons kan dink, glo of droom, doen, gehoorsaam wees. Jy sien, ek het op 'n plek gekom hierdie jaar wat ek vir die Here gesê het, ek wil nie net jou liefde voel nie, ek wil nie net jou liefde ken nie, ek wil jou liefde ervaar. And if you need to use me to do it, then let's do it. Kom by my vriende en ek sluit af met hierdie storie. Kom by my vriende. En ek stap na 'n lang pad met hom en ek seer met hom 'n paar goeters. En ek begin met hom gesels oor iets. En hy sê vir my, ek wil net die Jesus aanbid wat jy aanbid. Ek sê vir hom, dis dieselfde ou. Ons het verskil nie, dis dieselfde Jesus. Ek hou net daarvan om Jesus deel te maak van my lewe en hom nie net 'n toeskouer te maak nie. So ek wil jou vanmôre uitdaag. Kan ons Jesus deel maak van ons lewens? En nie net toelaat dat hy kyk nie. Want jy agtergekom, 'n toeskouer kan net skree. 'n Toeskouer kan net aanjou. Maar 'n toeskouer
kan nooit in die game kom nie. Want hy's 'n toeskouer. Hy het 'n kaartjie gekoop om te kyk. Terwyl Jesus sê, ek het klaar die vleis aan die kruis betaal om in die game te wees. Kan ek en jy op 'n plek kom wat ons sê, Jesus, kom in my lewe in. Raak deel van my lewe. Gebruik my. En weet jy wanneer gebruik die Here jou? Wanneer jy nie tyd het nie. Wanneer jy op jou hastigste is. Dan wil hy jou net leer. Raak gou bietjie stil. Want jy het nog gesê, ek is vir jou belangrik. So mag ons met hierdie opsomming van dit wat ons jaartema was, mag ons dit nie hier los nie. Mag ons nog steeds, ek weet die jaar maak klaar, ek weet die dinge, maar mag ons lewens rekalibreer om op daai plek te kom, om te kom verklaar en te kan sê, Here, hier is ek. Vader, neem beheer. Here, mag U nie 'n toeskouer wees nie, maar mag U vooruitloop. So kan ek vir ons bid. Vader, my gebed vanmôre is, Here, mag ons lewens die weerspieëling wees van die liefde. Mag ons lewens, Here, op 'n plek kom wat dit getuig en ook oortuig wie Jesus is. Here, mag ons tyd afknip vir dit wat vir U belangrik is, Here. Mag ons harte breek vir wat U hart breek, Here. En Vader, mag ons gelei word deur die Heilige Gees om te gaan doen, te wil en te werk vir die koning. Here, mag U verheerlik word in hierdie plek en in ons lewens, in Jesus naam. Help ons, Here, want ons val kort van die glorie van God. Maar Here, help ons om staande te bly, om te doen dit wat U sê, al lyk ons omstandighede nie soos dit wat my Bybel sê nie. Maar mag hierdie woord ons lewens verander in Jesus naam. Amen. Ek wil afsluit met hierdie. Hierdie woord is die weg, die waarheid en hierdie en hierdie is myne, maar joune.